Ek wou gesê ek is baie opgewonde, want ons doen iets hier wat ek nog nie voorheen saam met iemand anders gedoen het nie. Ek praat die hele tyd oor kos. Ek maak op my eie kos, maar jy gaan nou actually hier voorvat. So please, ek wil nie gee om nie. Ek drink my koffie. Wat is alles daar by jou? Sê ons asseblief. Ek gaan nou vir jou wys. Neem kennis, ek is nie 'n Bobas bakser nie. Kyk, jy ouma kan goed bak. Ouma het goed gebak. Ek sal bak net om vir iets lekker so nou en dan. Gelukkig is my man is nie vreeslik van 'n soet tand. Hy is ook meer soos die eerste wat in die yskas, maar kaaskoek, hy sê tipe. So die is presies vir daai mense wat jy het nie lus vir vreeslik nog lank voor die, jy weet, in die kombuis staan en dis 'n klomp goed moet gesif word en nog die oond en dan wag jy nog vir 'n uur of hoe lank ook al om die koek te bak nie. So die koek is basically, hulle noem dit 'n cake in a mug. So dis 'n minuut en 'n half na 2 minute op die langste in die microwave, dan is jy klaar. Ek het dit die laaste keer gemaak toe ek nog swanger was met Bailey.